Jy sit dalk vanmôre hier en jy wonder hoekom jy sukkel al ewig. Jy sit dalk vanmôre hier en jy wonder hoekom jou hele lewe lank net jy voel asof jy seer gemaak word. Jy sit dalk vanmôre hier en jy is ontevrede, konstant ontevrede met jou lewe. Is dit nie dalk omdat jy iets belangriker as God plaas nie? En daardie afgod is besig om jou moeg te maak. Daardie afgod is besig om jou ontevrede te laat voel. Daardie afgod is besig om jou seer te maak. Voel jy nie al ewig hierdie tension? Het jy nie hierdie gevoel van al ewig van ek's oorweldig? Jy het hierdie al ewige angstigheid wanneer die ligte af is in die aand en jou hart klop vinnig, dan besef jy maar jy's angstig of jy's al ewig depressed. Disconnected met God. Disconnected met mense. Jy het 'n gebrek aan purpose. Jy weet nie hoekom jy hier is en waarvoor is jy hier en waarvoor bestaan jy nie. Jy's 'n gebrek aan purpose. En wat doen jy nou? Spandeer jy meer geld as wat jy het? Want jy probeer op ander plekke vervullings te kry oor wat jy nie het nie. En nou begin jy te veel drink. En jy begin hoog word. Want wat jy eintlik probeer doen, is jy probeer hierdie seer binne jou verdoof. Jy word kwaad, jy verleer jou humeur, jy klap 'n paar ouens rond elke keer wanneer hulle naby jou kom, want dis nie eintlik die probleem is jy probeer hierdie seer en hierdie ontevredenheid binne jou verdoof. Of ewe skielik raak jy verveeld, want jy lack 'n purpose in jou lewe en nou gaan jy elke keer op daai website en nou raak jy verslaaf aan pornografie. Die probleem is want jy probeer hierdie lack of purpose in jou lewe stil maak. En jy sit vanmôre hier en jy dink dat dit is jou probleem. Jy dink die veel gedrinkery, jy dink die pornografie, jy dink hierdie, jy dink die humeur verloor is die probleem. Ja, ek dink dis 'n simptoom van die probleem, maar ek dink dis nie die regte probleem nie. Die regte probleem is jy het iets anders te vanmôre in God se plek. God is nie jou stoel een nie. En as gevolg van daardie rede lack jy purpose en as gevolg van daardie rede is jy verslaaf aan pornografie.